Reg vriende, terwyl ons dan hier in die teenwoordigheid van die Vader, die Seun en die Heilige Gees is, kom ons word net vir 'n oomblik stil, buig met die hoofde saam. Hemelse Vader, dit is 'n wonderlike voorreg wat U vir ons gegee het in ons land, in ons wêreld, dat ons ook die Pinksterfees kan vier, die uitstorting van die Heilige Gees. Here, ons maak soms te min van die Heilige Gees en die werke waarmee hy besig is in ons harte, in ons gemeenskappe en in ons gemeentes. En Here, daarom kom ons ook vanaand by mekaar om nie net die werke van die Gees te herdenk nie, maar om ook te besef, Here, dat U die Gees vir ons gegee het, sodat ons kan verstaan wie Christus Jesus is, dat hy mens geword het, dat hy vir ons aan die kruis gesterf het en uit die dood uit opgestaan het. Hemelse Vader, vanaand wil ek ook die geleentheid gebruik om ook vir NG Kerk 'n rede te bid, vir al die gemeentelede, vir Dominee James, vir al die personeel, Here, dat hulle ook in afhanklikheid van U sal lewe. Here, lei hulle ook deur die Heilige Gees. Hulle weet ook nie altyd watter kant toe nie. Hulle weet nie altyd hoe nie. Maar Here, dankie dat hulle vanaand ook net kan besef dat ons ook vir hulle bid en dat U ook met hulle sal wees. Amen. Goed vriende, in die teenwoordigheid van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, genade en vrede vir julle van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Reg, ons gaan 'n lied saam sing. Wat sê kom ons Skepper Gees. Ons gaan ek weet nie of staan julle staan as hulle dit sing, of maar net so bly sit. Julle kan net so bly sit, dan sing ons kom ons Skepper Gees saam. Julle sing baie mooi, moet vir julle daai kompliment gee. Ons hou Pinkster by die gemeente en die konsistorie, so almal sit op mekaar en dit lyk nou almal is aan te bang, en nou is hulle bang die een hoor die ander een, so sing ons nie verskriklik baie hard nie. Maar het het nie te sleg gegaan gisteraand nie. Goed, vriende, ons gaan lees vanaand Filippense 2. Ek gaan vir julle lees vanaf vers 5 tot en met vers 11. En ons tema vanaand is ons leef met hoop deur Jesus se kruisliefde. Nou ek verstaan Dominee James het gisteraand nou meer gewerk rondom die wederkoms, met ander woorde die toekomstige dinge, en vanaand gaan ek dan 'n bietjie meer fokus op die huidige dinge van Jesus wat dan mens geword het en wat met hom alles gebeur het hier op die aarde. Goed, Filippense 2 vers 5. Daar staan, dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moes vasklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem
en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood. Ja, die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken, Jesus Christus is Here, tot eer van God die Vader. Ek gaan net hierdie verse saam lees vanaand. Soos ek sê, ons tema is vanaand, ons leef met hoop deur Jesus se kruisliefde. Nou ek verstaan, Dominee James het Sondag vir julle 'n bietjie meer detail gegee rondom die belydenis van Sia en die 1700ste feesviering van hierdie bestaan van hierdie belydenis. En in die belydenis, of in 'n gedeelte, of althans as 'n gedeelte van die belydenis, staan daar so die volgende: Jesus Christus is die Seun van God wat mens geword het en aan die kruis gesterf het ter wille van ons verlossing. Jesus Christus is die Seun van God wat mens geword het en aan die kruis gesterf het ter wille van ons verlossing. So vanaand kyk ons dan kortliks na Jesus se menswording. Ons gaan so 'n bietjie stil staan by die kruisiging van Jesus en dan ook by die opstanding van Jesus Christus. En interessant is nogal dat die teksgedeelte het eintlik op so 'n unieke manier alles bymekaar gevat rondom die koms van Jesus, die lyding, waar Paulus sê Jesus het die gestalte van 'n slaaf aangeneem en dan verwys hy ook na die toekomstige dinge. Christus Jesus wat uit die dood uit opgestaan het, en as ons dit dan glo, sal ons tonge bely of getuig en ons knieë sal dan buig voor God. Maar goed, nou as ons gaan kyk na die geboorteverhaal van Jesus, dan soos julle weet sê ons dat Jesus is die Immanuel. Met ander woorde, hy is God wat mens geword het. Hy is volledig God, maar hy is ook volledig mens. En die vraag is nog steeds, maar wat beteken dit dan vir ons dat God volledig mens geword het? Dat hy aarde toe gekom het? Wat se waarde het dit vir ons? Nou by die aard van die saak gaan ons sê hy het mens geword want hy het gekom om vir ons te sterf aan die kruis. Maar ek dink daar is baie meer as net dit, om net te stop om te sê hy het kom om vir ons aan die kruis te sterf. Ek dink dit is ook belangrik dat ons ook besef dat in Jesus se menswording besef ons dat God die bereidwilligheid op homself geneem het om te sê, maar ek wil nou nader aan julle beweeg. Ek wil nader aan julle kom. Ek wil baie naby aan julle wees. Dink 'n bietjie vir 'n oomblik aan die mense wat jy baie liefhet. Dis mos nou nie lekker, en ek weet as ons nou dink in Suid-Afrika vandag, en miskien is hier van julle wat dalk ook familie geliefdes en dalk selfs kinders het wat in oorsee is, wat daar bly, wat daar werk, of vir maande, dalk al vir jare. Dis nie altyd 'n lekker gevoel nie, want dit is jou hartsmense. Dis die mense wie jy ontsettend baie liefhet, maar hulle sit duisende kilos ver van jou af. Dis daai brug wat God oortree deur die feit dat hy Christus Jesus na die wêreld te stuur. God sê, maar ek wil naby aan julle wees. Ek wil nog nader aan julle kom. Ek wil so naby aan julle wees. Soos ek gisterand ook vir ons lidmate gesê het, watter voorreg het ons nie in ons geloof, dat ons letterlik vir God in die oë kon kyk en vir hom kon sien het, met hom gepraat het, aan hom kon vat, hom kon gevoel het, heel waarskynlik ook selfs kon geryk het. Dis 'n wonderlike voorreg wat die Here vir ons gee. Maar dit wil ook dan vir ons sê hoe belangrik ons ook dan vir die Here is. So dit is ewe skielik nie meer net God wat daar bo is en ons hieronder en ons aanbid hom, maar ons het absoluut geen verhouding met die Here nie. God kom dan nou juis nader en hy wil daardeur ook vir ons wys, maar julle is net so belangrik vir my ook. Net soos wat ek wil hê ons vir hom of hy vir ons dan belangrik moet wees. En 'n teksgedeelte wat baie mooi daarbey aansluit, is Genesis 1, rondom die skepingsverhaal.
As ons gaan dink aan die skepingsverhaal, die 6de dag het God die mens geskep. Weet so hy het hierdie een dag, of soos ons ook sal sê in vandag se konteks, ons los die beste vir laaste. God los die beste vir laaste met die skepping. Die 7de dag het hy gerus. Op die 6de dag het hy die mens geskep. Want hoekom? Want ons is ook uiters belangrik vir die Here. En dit alles verstaan ons rondom die feit dat God vir Jesus Christus na die aarde toe gestuur, sodat ons vir hom belangrik is, hy is vir ons belangrik. Dan besef ons die Heilige Gees met sy teenwoordigheid en die feit dat God vir ons die Heilige Gees gegee het, help ons dan ook om anders te kyk na mense. Want dit is hoe God na ons kyk. God kyk na ons, hy skep ons en hy sien ons en hy sê, maar dit is goed. So die vraag dan ook vanaand vir onsself is, iets waarin jy sommer net nou by jouself kan dink is, jy weet, hoe kyk ons na ander mense? Ons kyk baie maklik na ander mense met haat, met woede, met afgunstigheid, met jaloesie. Maar dis nie hoe God na ons kyk nie. Dis nie hoe Christus na ons kyk, toe hy ons in die oë kom kyk nie. So dis die kosbaarheid van Jesus Christus, wat aan mens vir ons geword het. Ewe skielik besef ons, dat ons met mekaar kan assosieer. Ons kan ons stories met God deel, en God deel dan ook sy storie met ons. En ons het dan die woord van God, wat hy vir ons gegee het. Ons het Jesus Christus, en ons het ook die Heilige Gees. Alles via sodat God se storie met ons gedeel kan word. En wat 'n voorreg is dit nie dat God dit vir ons gegee het nie. Goed vriende, die tweede gedeelte dan van Jesus se lewe, natuurlik die kruisiging. As ons dink aan die kruisiging, dan weet ons weer eens, kom ek sê dit maar, is dat God stuur vir Jesus om vir ons aan die kruis te sterf. Hoekom? As gevolg van ons sondes, om vir ons verlossing te gee, sodat ek en jy die nuwe lewe, die ewige koninkryk dan kan instap, indien ons dan daarin sal glo. Wanneer ons dink aan die kruisiging van Jesus, dan dink ons natuurlik in die aard van die saak ook aan die liefde wat God vir ons het. Natuurlik dink ons aan 'n teksgedeelte soos Johannes 3 vers 16, want God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy seun gestuur het, om vir ons dan die verlossing te gee, sodat ons dan ook nie verlore moet gaan nie. Maar een ding wat baie belangrik is, van die kruisiging van Jesus, en Paulus sê dit vir ons ook, is die feit dat Jesus Christus gehoorsaamheid getoon het aan die Vader. Mens kan so baie klem lê rondom dit. Paulus sê dit, ons sien dit in die manier ook hoe Jesus geleef het, waar hy self gesê het, maar alles wat ek doen, alles wat ek sê, doen ek, want ek gee my eerbiedigheid aan God. So Jesus se kruisiging, wanneer hy daar hang aan die kruis, met 'n gebreekte liggaam, met sy bloed wat dan vir ons vloei, wys vir ons op die liefde, ja, dit doen, dit herinner ons aan die verlossing, maar dit herinner ons ook aan Christus Jesus, sy gehoorsaamheid teenoor die Vader. So daai voorreg wat ons dan het, as ons weer vinnig kan teruggaan na die mensheid van Jesus, nou kom ons agter, maar ek het die voorreg om vir Jesus in die oë te kan kyk, maar nou word ek ook opgeroep deur sy kruisiging, kan ek gehoorsaamheid dan betoon aan hom. Sal ons as gemeentelede gehoorsaamheid betoon aan die Vader en aan die roeping wat hy ons dan voorroep vir hierdie wêreld vir vandag. En dan natuurlik ook die kruisiging van Jesus wys vir ons ook van die opofferende liefde van Jesus Christus. Christus, soos Paulus hier sê, hy het die gestalte van 'n slaaf aangeneem. So met ander woorde, hy het homself minder gemaak, hy het mens geword. Dit is 'n roeping vir jou en my ook, dat ons ook soms maar van ons eie trone moet afklim, die gestalte van 'n slaaf aanneem, onsself minder maak, om diensbaar vir hierdie wêreld te wees. Want Jesus se kruisiging is ook vir ons niks anders as die bewys dat hy diensbaar vir hierdie wêreld is. So dit roep ons op baie maniere. Dit roep ons om gehoorsaam te wees. Dit roep ons om te vra, maar hoe lief het ek werklik vir Christus? Dit roep my dan ook om ook opofferende liefde te toon, om myself minder te maak ter wille van God se koninkryk. Dis 'n uitdaging. Dis 'n groot uitdaging wat God vir ons gee deur die kruisiging van Jesus Christus. Vriende, en dan laastens
Die ander moment van Jesus se lewe is natuurlik Jesus se opstanding. Sonder Jesus se opstanding beteken sy menswording vir ons niks nie. Sonder sy opstanding beteken sy kruisiging vir ons ook niks nie. Sonder sy opstanding kan daar net absoluut geen geloof wees nie. Want watter nut het ons dan as Christus nie Jesus nie uit die dood uit opgestaan het vir ons nie? So ons tema vanaand aan ons leef met hoop deur Jesus se kruisliefde. Herinner ons dat die hoop kom eers nadat Christus Jesus uit die dood uit opgestaan het. En een ding wat nogal vir my besonder is dan juist van hierdie opstanding van Jesus, is dat Jesus ook vir ons daardeur wil wys dat hierdie pyn is maar tydelik, maar ek gaan vir julle tot in al die ewigheid, die ewige koninkryk gee. Hy neem dit op homself, hy dra dit vir ons, sodat ons dan ook kan beweeg deur hierdie tyd van lyding, deur die tyd van pyn. Nou, ek sê gisteraand ook 'n baie mooi voorbeeld daarvan is Jesus of Thomas wat so gestoei het met sy eie geloof. En hy sê mos toe nou, maar ek sal eers glo as Jesus vir my die letsels in sy hande vir my kan wys. En dit gebeur toe dan nou dat Jesus dan nou aan hom verskyn en hy wys vir hom, maar kyk, hier is die merke in my hande. Dit is waarlik ek. En daardeur wil Christus ons ook aanmoedig, nie net in terme van ons geloof nie, maar hy wil ons ook herinner in terme van ons eie pyn, ons eie leed, ons eie smart, in terme van dat dit ook sal verbygaan. Maar ek moet ook sê, mense sê dit ook baie versigtig, van mense wat deur baie donker tye en deur baie moeilike tye gaan, sien dalk nie noodwendig die uitkoms om deur daardie pyn en lyding te gaan nie. 'n Goeie voorbeeld van iemand wat dit wel beleef het, was Dawid in Psalm 23. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie. Die bewys dat hy ook deur hierdie dal van duisternis gegaan het en daar uitgekom het, en die lof wat hy dan aan God gebring het. Maar dit is maklik vir ons om te sê, as ek aan die bokant van die berg staan, dit is nie so maklik om dit te sien as jy daar onder in die gat sit nie. Maar dis waarvoor God ons ook as gemeentes hier by mekaar bring, waarvoor God ook vir ons dan die Heilige Gees gegee het, sodat ons ander die hulp kan verleen of vir hulp kan gee, is sodat hulle ook dan die opstanding van Jesus Christus in hulle eie pyn, in hulle eie smart en in hulle eie ellende kan beleef en voel. En dis waar dit so belangrik is dat ons dan werklik as gestuurdes van die Heilige Gees sal wees. Want almal van julle wat hier sit, het julle eie probleme, julle eie seer, julle eie smart, julle eie bekommernisse. En daarom is ons as gemeentes geroep om mekaar se laste te dra. Spesifiek dan soos wat Jesus dan sy kruis dra en sê, maar dit is moeite om na iemand toe te gaan wat jy ken, want jy weet nie altyd wat om vir hierdie persoon te sê nie. Ons weet nie altyd hoe om hierdie persoon te ondersteun wat deur 'n moeilike tyd en deur 'n donker tyd gaan nie. Maar nogtans, omdat ons God liefhet, omdat Christus dit gedoen het, is ons dan ook bereid om dit op te neem, om dit aan te doen. Vriende, so ons het die voorreg deur die lewe van Jesus Christus se menswording, sy kruisiging, maar sowel as ook in sy opstanding, dat elkeen van daai moment is 'n herinnering vir ons hoe die Heilige Gees ons ook kan lei om 'n mens te wees vir iemand anderste. Dat ons mense moet behandel en met die gedagte dat ons hulle met respek moet behandel. Dat ons hulle in die oë kan kyk. Dat ons bereid sal wees om ons kruise te dra vir ander. Maar dat ons ook bereid sal wees vir die wat baie seer en pyn het, om vir hulle hoop te gee deur die liefde wat God in ons harte geplant het, deur die Heilige Gees. Amen. Goed, vriende, julle het nou gisterand ook 'n paar vragies gehad, wat julle dan nou so langs mekaar gesit en bespreek het. Ons gaan dit vanaand weer doen, ons gaan dit môre aand en donderdag aand ook doen. So die vraag wat ek vanaand vir julle vra, ek gaan julle nie baie vrae vra vanaand nie, maar dit is eintlik een vraag en 3 vrae. Praat 'n bietjie met mekaar oor wat beteken Jesus se menswording vir jou eie lewe? Wat beteken Jesus se kruisiging vir jou lewe? En wat beteken Jesus Christus se opstanding vir jou lewe? So sit so 'n bietjie en praat met die persoon langs jou en so deel 'n bietjie julle gedagtes met mekaar rondom hierdie vraag.